Die reaksie van sink en 'n oormaat verbinde soutsuur word gebruik om faktore te ondersoek wat reaksietempo beïnvloed. Hierdie faktore kan insluit konsentrasie, temperatuur, oppervlakarea en die gebruik van 'n katalisator. Die reaksietoestande gebruik en die resultate verkry vir elk van die 5 eksperimente word in hierdie tabel opgesom. Dieselfde massa sink word in al 5 eksperimente gebruik en die sink is volledig bedek met soutsuur in alle reaksies. In kolom 2 het ons die konsentrasie soutsuur en dit word gemeet in mol per kubieke desimeter. Volgende het ons die volume soutsuur en let daarop, die volume word gegee in kubieke sentimeter. Dan word die toestand van verdeeldheid van die sink vir ons gegee. Is dit poeier? Is dit korrels? Wat is daardie toestand? Dan het ons die temperatuur van die soutsuur in grade Celsius en laastens die reaksietyd in minute. Ons vergelyk eksperiment 1 met eksperiment 5. Wat is die onafhanklike veranderlike? Met ander woorde, wat is die veranderlike wat jy verander? Die konsentrasie soutsuur in beide gevalle is 2 mol per kubieke desimeter. Die volume in beide gevalle 200 kubieke sentimeter. Ons maak gebruik van poeier en dan sien ons die temperatuur is verskillend. Met ander woorde, die temperatuur is die onafhanklike veranderlike. Die reaksietyd, met ander woorde, dit wat jy meet, is die afhanklike veranderlike in hierdie eksperiment. Definieer reaksietempo. Hierdie definisie word gereeld gevra. Die reaksietempo kan bepaal word deur na die tempo te kyk waarteen produkte gevorm word of na die tempo waarteen reaktante reageer. Nou vra hulle, skryf die waarde van X neer in eksperiment 4. Nou kom ons vergelyk eksperiment 4 met eksperiment 2. Beide het 'n soutsuurkonsentrasie van 1,5 mol per kubieke desimeter. Beide maak gebruik van sink as korrels en beide vind plaas by 25 grade Celsius. Die enigste verskil is die volume. Eksperiment 2, 200 kubieke sentimeter soutsuur versus 400 kubieke sentimeter soutsuur. En die vraag is, kan 'n verhoogde volume soutsuur met dieselfde konsentrasie die reaksietyd verander? En die antwoord daarop is nee, want die sink is reeds volledig bedek met 'n oormaat soutsuur. Meer soutsuur gaan dus nie 'n groot invloed hê op die reaksietyd nie. En daarom sal die reaksietyd relatief dieselfde wees, selfs met 'n groter volume. Die antwoord is dus 14 minute. Die Maxwell-Boltzmann energieverspreidingskurwes vir eksperiment 1, 3 en 5 word hierso getoon. Watter grafiek A, B of C verteenwoordig eksperiment 3? Nou, eksperiment 3 het die hoogste soutsuurkonsentrasie van 5 mol per kubieke desimeter. Vergelyk dit met eksperiment 1 en eksperiment 5 wat slegs 2 mol per kubieke desimeter soutsuur het. Die hoër soutsuurkonsentrasie beteken dat daar meer molekules is in die oplossing. Wanneer die konsentrasie verhoog, bly die vorm van die Maxwell-Boltzmann kurwe dieselfde, maar die word hoër, wat dui op meer molekules wat genoeg kinetiese energie het om die aktiveringsenergie te oorkom en deel te neem aan die reaksie. So die antwoord is B, want B het die hoogste soutsuurkonsentrasie van die 3 eksperimente waarna gekyk word.
Oorspronklik het slegs hierdie aantal deeltjies oor genoeg energie beskik vir voldoende botsings. Met die verhoogde konsentrasie is daar nou meer deeltjies wat beskik oor genoeg energie vir voldoende botsing om plaas te vind. Watter grafiek A, B of C verteenwoordig eksperiment 5? Nou eksperiment 5 het die hoogste temperatuur en 'n toename in temperatuur lei tot 'n toename in die gemiddelde energie van die molekules. Wat die Maxwell-Boltzmann verspreiding betref, teken dit 'n wyeer verspreiding van waardes, toe 'n laer piek, maar 'n breër basis. Toe eksperiment 5 word deur grafiek C verteenwoordig. En die rede daarvoor is dat hierdie eksperiment by die hoogste temperatuur plaasvind. Eksperiment 6 word nou uitgevoer en 'n katalisator word gebruik. Die reaksietoestande is dieselfde as die van eksperiment 1. Nou, wat is die funksie van die katalisator in hierdie eksperiment? Die katalisator verhoog die reaksietempo deur die aktiveringsenergie van die reaksie te verlaag. Dit bied 'n alternatiewe reaksiepad waarin die reaksie vinniger kan plaasvind sonder om self verbruik te word of permanente verandering te ondergaan. Volgende vergelyk ons die reaksiewarmte van eksperiment 1 met die van eksperiment 6. Nou, die reaksiewarmte is die energie wat vrygestel of opgeneem word tydens die reaksie. En dit word nie deur die teenwoordigheid van 'n katalisator beïnvloed nie. Die katalisator versnel slegs die reaksie deur die aktiveringsenergie te verlaag, maar die totale energie wat vrygestel of opgeneem word, bly dieselfde. Daarom sal die reaksiewarmte in eksperiment 6 gelyk aan die wees van eksperiment 1. Bereken die gemiddelde tempo van die reaksie in mol per minuut met betrekking tot sink vir eksperiment 2 indien 1,5 gram sink gebruik word. So, die tempo word verlang in mol per minuut. So ons kan nie met die massa werk nie, ons moet eers die massa omskakel na mol. So die aantal mol sink is die massa sink gedeel deur die relatiewe atoommassa van sink en dit is 1,5 gram gedeel deur 65 gram per mol en dit kry ek op my periodieke tabel en dit beteken 0,023 mol sink word verbruik in eksperiment 2. Nou kan ons die gemiddelde reaksietempo bereken en my gemiddelde tempo is gelyk aan die verandering in die aantal mol gedeel deur my verandering in tyd en ek gebruik 'n minus want ons kyk na die tempo waarteen die sink as reaktans verbruik word. So dit gee vir ons dan minus, ons eindig met 0 mol sink, dit word alles opgebruik, minus waarmee begin ons 0,023 mol en dit is eksperiment 2, so my reaksietyd is 14 minute, deel hom deur 14 en dit gee vir my gemiddelde reaksietempo van 1,65 maal met 10 tot die mag minus 3 mol per minuut.